Goeiemôre, Dok Matt wat praat. So rukkie terug sit ons op die strand en dit wemel van die mense, 'n heerlike dag op die strand. En een van die lewensredders doen 'n aankondiging oor die oorhoofse stelsel en hy sê as iemand 'n seentjie verloor het, hy is hierso by ons, u is welkom om te kom haal en sy naam is so en so. Hy kan nie vir ons sê hoe oud is hy nie, maar ons dink hy is so 2 jaar oud. En as ons vir hom vra, wie is jou pappa, dan sê hy pappa. En as ons vra, wie is jou mamma, dan sê hy mamma. So hy kan homself nie regtig identifiseer nie. En net so rukkie daarna, toe hardloop 'n moeder en sy gaan haal hierdie seentjie en sy kom verby ons gestap en sy sê, ek gaan jou heeltyd nou oppas, jy gaan nou nie weer wegdwaal nie. Mamma, hulle het gesoek na jou. En die moeder se oë is rooi gehuil soos wat sy gesoek het, net so rooi gehuil soos die klein seentjie se. My liewe vriend, partykeer gebeur dit ook so dat ons net wegdwaal in die lewe, wegdwaal van Jesus af en dan soek hy ons, dan wag hy vir ons. En soos wat daai mamma gehuil het, glo ek Jesus huil trane oor ons as ons weggedwaal het van hom. En so is dit ons wat ook maar huil as ons weggedwaal het van die koning af. Bly by die koning, bly by Jesus, bly by sy voete, moenie wegdwaal nie. Jesus is altyd daar om jou aan die hand te lei, hy is altyd daar om jou deur te dra. Hy wag met oop arms en hy hou jou dop. Moenie wegdwaal van hom af nie. Bly by sy voete, bly in sy heerlikheid. Herlewingsgroete.